is wat ek vandag dra as 'n 40-jarige ma wat nie 0 kg weeg nie. So dis einde van die jaar, ons almal is redelik gatvol en moeg en oor alles en daarom het ek besluit dis tyd om jou lewe 'n bietjie op te kikker met my splinternuwe reeks wat ek vandag aan het as 'n 40-jarige ma wat nie 0 kg weeg nie. Maar die idee van hierdie reeks, mense, is dat jy in jou kas gaan grawe en die look recreate. Nie altyd alles nuut te gaan koop nie. Oh my hat, my ma gaan so trots wees op my vir hierdie sin. Gebruik wat jy het in jou kassie. So ek het 'n plain swart hemp aan, so jy kan enige hemp doen. Hierdie ene is toevallig van Steve Madden. Dis 'n ou enetjie, maar ek's baie trots op hom. Ek hou maar van 'n ou brand name hier en daar. Maar jy kan 'n Unique Clothing T-shirt gaan doen. Hulle T-shirts is great. Kan 'n Zara een doen, alhoewel ek nie T-hemde by Zara sal koop nie. Gunsteling leopard print pants wat natuurlik van die one and only Pick n Pay Clothing af is. Match your belt en jou skoene. Joep, ek het my lewe onder beheer. So die goud, die goud en die goud werk mooi saam met die leopard print. Net omdat dit die hele tyd reën. Reënjassie, hierdie een is ook oud van Zara. Ek weet julle gaan vra. Doen dit met jou hare vir volume. As jy wil slim lyk soos 'n hot nerd, sit jou bril op. Weer eens, ek hou by die goud. Tada! Dit is ons look vir die dag. Okay, gaan probeer dit by die huis. Laat my weet wat julle dink van my nuwe reeks. 40, dit klink wild, dit is wild, maar dis ook lekker.